Goeiemôre lieve geloofsmilie en baie welkom by nog een van ons e-dienste. Mag jy vandag tussen die wie weets en die waaroms, die hoekoms en die daaroms, net soos Petrus vanoggend ten diepste weet, glo en bely dat hy die Here is. Genade en vrede vir jou van hom wat op die eerste dag gesê het, laat daar lig wees. Mag jy wat 'n seun, 'n dogter, 'n kind is van die Here, vanoggend in sy teenwoordigheid kom sit, kom kniel, kom wees. Met die weter dat hy jou vader is, dat hy jou vashou en dat hy jou nooit sal begewe of verlaat nie. Genade en vrede vir jou. Amen. Daar waar jy nou is, wil ek jou net uitnooi om vir 'n oomblik saam met my stil te word. Die Here is my rots, my skuilplek en my redder. My God, my rots, by wie ek skuil. My skild, my sterk verlosser, my veilige vesting. My toevlug en bevryder. Met u hulp, Here, loop ek 'n oormagstorm. Met my God by my is geen stadsmuur vir my te hoog nie. Waarlik, wie anders as die Here is God? Ja, wie anders as ons God is 'n rots? God omgord my met krag. Hy maak my pad voorspoedig. Hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my stewig staan. In 'n kosmetiese wêreld vandag met soveel aangeplakte verhoudings, wat kan ek en jy doen om ons verhouding met God te behou? Ek wil jou uitnooi na vandag se tema, op reis na 'n dieper verhouding met Jesus. Ons gaan vandag saam lees uit die Johannes Evangelie, Johannes 14 vanaf vers 21. Wie my opdragte uitvoer en dit het, dis hy of sy wat my liefhet. En wie my liefhet, hom sal my Vader liefhê. En ek sal hom ook liefhê en my aan hom openbaar. Die lewe is eintlik een groot stuk misterie, is dit nie? Met tye kan die lewe bitterlik sleg en onregverdig en genadeloos voel. En dan sal weer tye in die lewe wat ons ervaar dat die lewe eintlik werklik 'n fees is, 'n lied is wat ons nie kan ophou sing nie. Die lewe is vol ups and downs. Die lewe is eintlik een groot stuk misterie. En ek dink as kinders van die Here het ons al elkeen in ons lewe al die vraag gevra, hoe kan ek en jy 'n dieper verhouding met Jesus hê in hierdie ups en downs, in hierdie worstel tye? En as ek en jy eerlik is met onsself vanoggend, dan hou ons ook nie van simplistiese of eenvoudige of maklike antwoorde op hierdie diep geloofsvrae of hierdie dinge wat ons ervaar in die lewe nie, nê. Ons soek konkrete antwoorde op hierdie moeilike dinge wat ons soms vra. Daar is soveel gelowiges en Christene vandag reg oor die wêreld wat kernleerstellings en dinge van die Here weet en ook natuurlik probeer handhaaf in hulle lewe. Maar Christenskap is nie net 'n dinkding nie, nee. Christenskap is meer as 'n intellektuele ding. Christenskap is eintlik 'n voelding, nê. Nee. 'n Ding wat ek en jou moet beweeg diep hier ook in ons harte. En wanneer Jesus ons uitnooi om 'n dieper verhouding met hom te kan hê, dan kan 'n mens oral in die woord sien en ervaar dat hy sy kinders uitnooi om dalk minder in hulle gedagtes en in hulle koppe vasgevang te kan wees en meer te kan voel. Jesus wou die mense van sy tyd nie net sekere dinge leer nie, hy wou hulle sekere dinge laat voel het, is dit nie? Ek dink sommer aan Johannes 13 waar Jesus aan tafel is saam met sy disippels, sy mense, sy vriende. Dan het Jesus hulle eintlik laat voel hoe dit voel om gedien te word wanneer hy opstaan en hulle voete was. En deurdat Jesus hulle iets so kragtigs laat voel het, begin hulle eintlik iets ook leer van sy hart vir mense. Ek dink baie keer glo en dink ons dat dis die dinge wat ons weet wat ons verander. Maar Jesus sê eintlik vir ons in die woord, of hy kom wys ons eintlik in die woord, dat dit's nie die dinge wat ons weet wat ons verander nie. Maar is die dinge wat ons voel, wat ons op die einde van die dag laat verander. Om 'n dieper verhouding vandag met Jesus te hê, beteken nie dat ons net moet dink soos wat hy oor dinge gedink het nie, maar ons moet begin voel soos wat hy ook oor sekere dinge gevoel het. Jy sien, Christenskap is meer as morele kodes oor wat reg en wat verkeerd is, oor wat sonde is en wat op aarde nie sonde is nie. Die hart van Christenskap is om eintlik 'n meer intieme verhouding met Jesus te kan hê.
En daarom kan my en jou verhouding met Jesus nie statisch wees nie. Dit moet bly verander, amalgameer en transformeer. Ons verhouding met Jesus kan nie stilstaan nie. En Jesus kom sê vir ons iets daarvan in Johannes 14, wanneer hy praat dat dit net kan gebeur deur geloof en ook deur gehoorsaamheid aan hom. En ek dink dit is toch die droom ook wat ons het in die kerk vir elke mens, nee, is dat ons minder godsdienstige formaliteite moet hê en eintlik meer belewenisse of meer ervarings oor wie en wat Jesus regtig was. Ek meen, kan jy net vir 'n oomblik dink of imagine hoe ons kerke, ons skole en ons huisgesinne sal lyk as ons diepste soeking en smagting in hierdie wêreld nie is om meer weelde en beelde by mekaar te maak nie, maar om eintlik 'n dieper en 'n meer intieme verhouding met Jesus te kan hê. Dit sal so 'n bietjie anders lyk, nê? En dit is wat so mooi is van Johannes 14 vers 21, wanneer Jesus ons eindelijk kom wys oor hoe om 'n dieper verhouding met hom te kan hê. Hy sê daar, wie my opdragte het en het uitvoer, dis hy of sy wat my lief het. En is dit nie mooi nie? Wie my opdragte het en dit uitvoer, dis hy of sy wat my lief het. So om 'n dieper verhouding met Jesus te hê, beteken eindelijk om gehoorsaam te wees aan hom. Want wanneer ons gehoorsaam is aan hom, sê Jesus, uitdruklik, dis hy of sy wat my lief het. Daarom is gehoorsaamheid meer as wat ek en jy met ons monde bely. Dis om actually te gaan doen wat Jesus ons beveel het om te doen. En is om hierdie rede hoekom Jesus die fariseers eindelijk kwaai veroordeel het. Want Jesus het gesê, hierdie volk, hierdie mense, dien my met hulle monde, maar wat van hulle is ver van my al weg? Hulle harte, nee. Gehoorsaamheid is nie net iets wat ek en jy sê, spreek of preek nie. Gehoorsaamheid is iets wat ek en jy ten diepste moet voel. Want Johannes 14 sê, wanneer ek en jy gehoorsaamheid gevoel het, wys dit ons liefde vir Jesus. En wanneer ons daardie gehoorsaamheid voel, dan beweeg het my en jou automaties na 'n dieper verhouding met Jesus. Amen. Die Here nooi jou vanoggend uit om by sy tafel te kom aansit. Met die nagmaal het ons die voorreg om saam te eet. Het is net 'n klein ete, wat bestaan uit 'n stukkie brood en 'n slukkie wyn, maar dit is 'n ete waar ons die voorreg het om uit die Here se hand uit te eet, want hy is die gasheer. Julle moet weet, julle is baie welkom hier, want dit is die Here se tafel, want hy verlang daarna om saam met julle te kan eet, almal. Jy is nie genooi oor jou status of jou waarde nie, nie oor jou geld of jou besittings nie, nie oor jou prestasie of ideale nie, nie oor jou godsdienstigheid of goeie werke nie, maar net eenvoudig om na die Here sy hand na jou toe uitsteek en wil hê dat jy elke dag in sy genade en liefde sal deel. Daarom moet jy weet, om jou voete onder die Here se tafel in te steek, is 'n belydenis wat sê dat jy met jou hele lewe vertrou. Dit is 'n uitdrukking van die feit dat jy met albei hande aan hom vashou en met albei oë stip na hom kyk en aan hom in alle omstandighede alles van hom kan verwag. Dit is om hom alleen toe te laat om jou begeerte na geluk en gemoedsrus te vervul en om 'n hart te hê wat nie verdeel is nie, maar wat op hom gerig is. God is nie skaam om jou vanoggend aan sy tafel te hê nie. Dit is die ewige wonder van genade en liefde. Ons het geen reg op hierdie ete nie, maar God begeer jou teenwoordigheid hier. Hy wil hê dat jy gasvryheid, dat jy sy gasvryheid moet beproef, die aanbod van die ewige lewe wat hy vandag hier aan jou maak, net sal aanvaar. Daarom mag jy jou nou totaal aan hom oorgee, jou heeltemal op hom verlaat, jou verdeelde hart aan hom verbind en aansit by die tafel en uit die Here se hand uit eet. Vandag as ons die nagmaal gebruik, wil die Here al die twyfelstemme binne jou stil maak. Hy wil dit doen deur vir ons met die tekens van die brood en die wyn te wys dat hy ons gered het toe hy aan die kruis gesterf het. Hy sê vir ons vandag, kyk na hierdie brood en kyk ook na die wyn. Mag dit vir jou 'n teken wees dat my liggaam gebreek het en my bloed vir jou gevloei het, sodat jy met God vir ewig versoen kan wees. Moenie meer twyfel nie, want jy is myne. Neem nou hierdie brood, eet dit, en dink daaraan dat my liggaam gebreek is as versoening vir al jou sonde en dat jy gered is. Neem dan nou ook hierdie wyn, drink dit, en as jy dit drink,
weet dan verseker dat deur my bloed, wat aan die kruis vir jou gevloe het, jou skuld weggewas is, en jy nou niet voor God die Vader kan staan. Mag die Heere sy vrede tussen ons wees en sy liefde ook in ons levens. Mag God ons vasthou en bystaan, altyd en oral, in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Amen.